Goeiedag. Die Jode het Pilatus dan in 'n hoek as hulle hom van disloyaliteit teenoor die keiser beskuldig. En Pilatus gee oor. Maar het sy eie manier om hom te wreek op die Jode wat hom verneder het. Hy laat haal Jesus en gaan sit op die regbank, 'n platform van waar hy oor die mense kyk en sy openbare verklaring maak. Die oordeel oor Jesus word in die openbaar aangekondig. Dit is op die klipterras wat Gabbata genoem is in Aramees, 'n plaveisel van groot plat klippe rondom die rostrum voor die goewerneur se paleis. Die evangelis dui die plek en tyd van die belangrikste gebeure vir Jode en nie-Jode se verlossing aan. Dit is die voorbereiding vir die Paasfees, wat omtrent die 6de uur, so tussen 11:00 en 12:00, die middag begin met die slag van die lammers. Die fees vier God se bevryding van Israel uit die Egiptiese slawerny met die geslagte lam se bloed aan die kusyne wat die doodsengel by hulle huise laat verbygaan. Dit is waar die Engelse woord Passover vandaan kom. Met Pilatus se uitspraak oor Jesus begin die mensdom se bevryding uit die slawerny van sonde deur die lam van God wat geslag gaan word. Die Jode is seker Pilatus gaan nou die doodsvonnis aankondig. Maar sy uitspraak begin onverwags met: "Kyk, julle koning." Pilatus sê nie, hy het gesê hy is 'n koning nie. Pilatus se veroordeling word 'n formele en dramatiese aankondiging van Jesus se koningskap. Pilatus gee sy finale beslissing aan die Jode oor om te kies. Hulle finale beslissing is vir of teen Jesus. Pilatus stel 'n ellendige en bebloede koning aan hulle voor as hulle koning, om sy minagting vir die Jode uit te druk. Vir die evangelis is dit 'n beskuldiging. Kyk wat het julle aan julle koning gedoen. Die Jode skreeu hulle afkeer van Jesus woedend uit. Vat weg, kruisig hom. Pilatus se laaste appel op die Jode vestig die verantwoordelikheid vir Jesus se dood volledig op hulle. Moet ek julle koning skuldig vind? Moet ek julle koning kruisig? Vra hy. Die volk se hoëpriesters wat vir hulle moet intree by God, antwoord finaal: "Ons het geen koning behalwe die keiser nie." Daarmee bevestig hulle nog sterker en duideliker hulle vorige uitspraak in Johannes 19 vers 11. So gooi hulle die onus terug op die verteenwoordiger van die keiser om oor Jesus te besluit. Maar dit impliseer verder dat hulle sê, God is nie meer ons koning by wie ons vir die volk intree nie, en ons verwag ook nie meer 'n Messias koning volgens die skrifte nie, buiten die keiser van Rome wat ons verdruk en nou die plek van God in ons lewe inneem om oor ons lewens te heers. Hulle verwerp dus die belofte van die koninkryk van God en gee die volk se verwagting van 'n Messias koning prys. Daarmee versaak hulle Israel se roeping om die erfgenaam van die koninkryk en die verkondiger van die godsryk aan die nasies te wees. Dit is die prysgawe van hulle messiaanse verwagting en daarmee as volk van God en hulle hoop. Pilatus gee Jesus aan die Jode se wens oor en laat hom kruisig. So aanvaar die Joodse en Romeinse wêreld die skuld vir die verwerping en kruisdood van die Seun van God, die verlosser van die wêreld. Kom ons bid saam. Here Jesus, dit is vir ons verskriklik dat mense U veroordeel het en so die skuld aan U kruisiging op hulle geneem het. Maar ons weet dat U dit vrywilliglik gedoen het, omdat dit die manier was hoe U die skuld van elkeen in hierdie wêreld op U geneem het. Ook hulle wat geskreeu het, kruisig hom. Ook die skuld van Pilatus wat na sy eie lewe omgesien het. Ook my en elkeen van ons se skuld. Dankie daarvoor. Help vir ons om daarin te glo en daarom in gehoorsaamheid aan U te lewe. In Jesus se naam. Amen.